Ons het sopas die 50ste Mindset Bootcamp gehad op die Karnivoor en Kietelword coaching groep. Alta was daar gewees. Sy het getuig hoe haar hakskene wat geswel was, gesond geword het. Sy het ook getuig dat haar bene wat geswel was, gesond geword het. Die kleur van haar bene wat donker verkleur was as gevolg van swak bloedsirkulasie het verbeter binne 'n maand en 'n half op die karnivoor dieet. Haar inflammasievlakke het afgegaan. Haar klere sit losser aan haar. Ek is so trots op Alta. Heinz was daar gewees, kragtige getuienis, lewerpyne wat weggegaan het en seertjies in die mond wat weggegaan het, ook in die nek, inflammasie wat weggegaan het, rug wat beter is. Hy het baie gewig verloor en hy het dra ook baie kleiner broeke nou. Spierkrampe wat weg is, beweeglikheid wat beter is. Hy is af van sy asma medikasie in samewerking met sy dokter, hoë bloeddruk medikasie wat hy van af is en stres wat ook baie beter hanteer word, gemoedstoestand wat baie beter is. So wanneer jy met jou dokter praat, kan jy jou medikasies minder maak as jy karnivoor reg doen. Isak was daar gewees, 30 kg af. Isak is 'n predikant en hy is op sy matriekgewig en ek is so trots op hom. Hy is af van sy cholesterolmedikasie, suikermedikasie en baie, baie trots op hom. Ook af van sy hoë bloeddrukmedikasie. So was daar baie coaching vriende, so Santi gewees, wat af van haar reumatoïde artritis medikasie is. Hoë bloeddrukmedikasie wat sy af van is, suikermedikasie wat sy af van is en cholesterolmedikasie wat sy af is. Haar niere het ook verbeter, haar nierfunksie het verbeter volgens haar dokter. Sandra was daar gewees. Sy het Parkinsons en sy doen so goed. Sy praat baie mooi en haar beweeglikheid is baie goed. Sy is aktief, sy funksioneer. Jy moet daai getuienis van haar hoor. So Sandra, baie trots op jou. Peer was ook daar gewees, kragtige getuienis wat hy gee. Denise was daar gewees. Alzheimer's se siekte is die rede hoekom sy die karnivoor doen, want sy wil nie Alzheimer's kry nie. En dit is die rede hoekom baie mense karnivoor doen, is hulle behou hulle gesondheid, hulle stel hulle self op om gesond te wees. Nou Denise het 18 dinge in remissie, onder andere migraines wat weg is, Hashimoto's wat weg is, of in remissie is, IBS wat weg is, artritis is weg, die ring wat vasgesit het as gevolg van artritis, die ring is nou los. So is daar baie dinge, hartlywigheid byvoorbeeld, brain fog wat sy gehad het wat weg is, en so meer. So dit is die coaching vriende wat jy kan ontmoet op Mindset Bootcamps. Onthou nou, ons is Dinsdag aand 7 uur live, dit is volgende week, waar jy hierdie coaching vriende kan ontmoet op hierdie live. Word deel van die coaching. WhatsApp my, doen 'n karnivoor keto, word coaching sessie met my. Ons doen Sondag die neuropatie bootcamp. Dis 'n opvoedkundige bootcamp. Jy gaan jou notas in Afrikaans kry, maar ek en jy gaan coaching doen op WhatsApp video call. Jy kry resepte, jy kry accountability partner in my en jy kan my op jou WhatsApp hê. So, daar's verskillende pakkette, maar WhatsApp my, dan stuur ek vir jou die inligting. Ek coach nou vir 6 jaar op die karnivoor dieet. Ek is vandag 7 jaar en 135 dae op die karnivoor dieet.